Goeiedag almal en dankie dat jy luister na hierdie oordeenking. Jy weet die mees gevaarlikste mense in enige omgewing, by 'n werk of jou besigheid, of by 'n skool, of selfs by 'n kerk, is mense wat skinder verwoes eenheid. Kom ons kyk na 'n paar Bybeltekste rakende die woord skinder. Efesiërs 4 vers 29. Laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit genade kan gee aan die wat dit hoor. Die uitdrukking geen vuil woord in hierdie vers is die woorde sapros logos in Grieks. Nou hierdie woordjie logos in Grieks dui op dinge wat jy sê, woorde wat gespreek word, dinge waaroor jy praat, en die woord sapros is vuil, en in hierdie konteks dui dit op woorde wat sleg, korrup, doelloos en verrot is. Die samevoeging van hierdie woorde sapros en logos, soos in hierdie vers gebruik, is die enkele Griekse woord faulos, wat dui op woorde of kommunikasie wat sleg ruik soos vrot vleis. Woorde wat soos die dood is, dit ontbind en gee 'n slegte reuk af. Die woord faulos, vuil woorde soos in hierdie vers gebruik, dui op gesprekke of kommunikasie tussen mense oor iemand anders, met ander woorde, skinder. Paulus praat ernstig oor die woord skinder of kwaadpraat in 2 Korintiërs 12 vers 20. Ek is bekommerd dat my volgende besoek aan julle nie so goed sal afloop as wat ek gehoop het nie. Ek is bang dat wanneer ek in Korinte aankom, ek sal agterkom dat julle nie leef soos volgelinge van Christus behoort te leef nie. Dat daar miskien 'n gestryery onder julle is, jaloesie, verdeeldheid, rugstrekery en 'n geskinder. Skinder omvat onder andere die volgende dinge: praat oor ander mense se lewe wat eintlik niks met jou te doen het nie. Skinder is praat oor iets wat jy gehoor het, al weet jy nie of dit waar of dalk vals is nie, of jy ken nie die ware feite nie. Skinder is soos dodelike gif wat gestrooi word. Dit benadeel mense, dit verwoes verhoudings en dit verwoes ook vertroue. Hoor wat sê Spreuke 11 vers 13, iemand wat skinderstories versprei, lap ander se geheime uit. 'n Mens met integriteit hou 'n geheim vir homself. En dan hoofstuk 20 vers 11, wie loop en skinder, lap ander se geheime uit, vermy kwaadsprekers en die wat skinder. En dan in hoofstuk 16 vers 28, 'n kwaadspreker maak orals rusie en 'n skindertong vernietig eenheid. Ek het gehoor van iemand wat die volgende stelling gemaak het: as skinder kos was, dan was baie mense heeltemal oorgewig. Ag, ek wil jou vandag goeie raad gee. Luister aandagtig na iemand wat by jou skinder oor iemand anders, want dit is presies hoe so 'n mens van jou gaan skinder by ander mense. En besluit dan vandag om nooit weer toe te laat dat jy afgetrek word in die goddelose put van skinderpraatjies nie. Efesiërs 4 vers 29-30, laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit genade kan gee aan die wat dit hoor, en bedroef nie die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. En dan 2 Timoteus 2 vers 16, maar die onheilige, onsinnige praatjies moet jy vermy. Jy weet, skinder verwoes verhoudings en bedroef die Heilige Gees. Skinderpraatjies breek mure af, nie net in jou omgewing nie, maar ook jou eie lewe, indien jy toelaat dat iemand by jou skinder, of dat jy dalk van iemand anders skinder. Jy breek mure af, mure van beskerming in jou lewe. Ag Here, help ons om waaksaam te wees teen enige skinderstorie. En Here, ons wil vandag besluit, ek sal nooit van iemand anders skinder nie. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.